Die eerste vraag wat ek vandag vir jou het is, wil jy 'n miljonair word? En dan die tweede vraag wat ek vir jou het is, hoe gaan jy 'n miljonair word? Dink bietjie daaroor. Ek sal eers sommer sê, die beste manier om 'n miljonair te word is om ryk te trou. Nee, die beste manier is om ryk te erf. Nee, dis 'n 9 tot 5 werk. Nee, dis om die lotto te wen. Nee, die beste manier om 'n miljonair te word is deur entrepreneurskap en ons gaan dit vandag aan jou bewys. Ek is Albert van Wyk en ek het op die ouderdom van 22 my eerste miljoen gemaak. Vandag het ek 'n groot eiendomsportefeulje en besighede wat miljoene elke maand draai. En nou is ek op soek na die hoërskool entrepreneur wat ek kan mentor om dieselfde te doen. Ek is Shaniqua Steenkamp, 'n graad 10 leerder van Hoërskool Dr. E.G. Jansen en die wenner van die Maak my Miljoenêr Entrepreneur van die Jaar Kompetisie 2023. Ek het my besigheid begin net na Albert by my skool kom praat het en het ek in 'n kwessie van 8 maande met die opleiding wat ek by die kompetisie gekry, meer as R150.000 in my besigheid ingebring. En nou maak my besigheid al meer as R15.000 'n maand. Ek is Mattie Blau, 'n graad 12 leerder by Hoërskool Osmoot. Ek was die wenner van Maak my Miljoenêr Entrepreneur van die Jaar Kompetisie 2022. Ek het my besigheid begin met net R50 en aan die einde van die kompetisie het ek R27.000 per maand gemaak. Na 2 jaar deur Albert van Wyk se mentorskap maak ek nou R240.000 elke maand. As ek dit kan doen. En as ek dit kan doen. En as ek dit kan doen, kan jy dit ook doen. So, wil jy die volgende hoërskool entrepreneur wees wat hierdie trofee wen? En 'n jaar mentorskap program saam met Albert. En R30.000 kontant. Hey julle, die Maak my Miljoenêr span is weer besig om Suid-Afrika te toer. Ons besoek hierdie jaar 60 skole. Op soek na die hoërskool entrepreneur wat ons kan mentor om hom of haar 'n miljoenêr te maak. Is dit dalk jy? Is jy 'n hoërskool entrepreneur met jou eie besigheid? Het jy wat dit vat om hierdie trofee te wen? Het jy wat dit vat om dalk selfs die volgende miljoenêr te word? Dan moet jy inskryf vir ons kompetisie. Om in te skryf vir ons Maak my 'n Miljoenêr Entrepreneur van die Jaar kompetisie en die ViaTV reeks is maklik. Hier is hoe. Jy haal jou foon uit jou sak uit. Dan neem jy 'n video van jouself. Nie langer as 1 minuut nie. Waar jy jou besigheid beskryf. Ek is Piet Pompies en ek is 'n graad 10 leerder in Hoërskool Mootfontein. Dis hoe ek my besigheid bedryf en dis hoe ek my geld maak. En al wat ek verkoop is wortels. En dan eindig jy jou video met Albert van Wyk maak my 'n miljoenêr. Maklik, né? Nee? Stuur dan jou video na ons miljoenêr mentor WhatsApp nommer hier op die skerm. Post dit op TikTok, Instagram of Facebook en tag Albert van Wyk of Maak my Miljoenêr. Dan is jy ingeskryf. En ons sal jou laat weet of jy deur is na die volgende ronde. Dalk het jy reeds 'n besigheid. Of dalk het jy 'n besigheidsidee waaroor jy al maande of selfs al jare dink. Dan is hierdie die geleentheid waarvoor jy gewag het om die mentorskap te kry om jou besigheid 'n sukses te maak. Moenie vandag net verbylaat gaan nie. Maak vandag die dag wat jou lewe vir ewig verander. Die inskrywings sluit 20 Maart.